Goeiemôre vriende, dit is vandag Dinsdag, inderdaad die 4de November 2025, mag julle sommer 'n lekker Dinsdag hê. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Heilige Vader, dankie vir 'n wonderlike Sondag wat U vir ons gegee het, Opstandingssondag, die dag waarop Jesus opgestaan het uit die dood, wat ons as Christene ook vier as die eerste dag. Here, dankie daarvoor, want dit is die eerste dag van 'n nuwe lewe wat ons vier. Dankie dat U inderdaad opgestaan het uit die dood, en elke Sondag kan ons as kinders van U dit kom vier. Here, baie dankie daarvoor. Baie dankie vir die week wat ons kan ingaan op 'n Sondag alreeds in U naam, en dat ons kan weet dat die Heilige Gees by ons is. Dankie vir die liefde, dankie vir die nabyheid, dankie vir die daar wees vir ons altyd. Amen. Vriende, mag julle genade en vrede in oorvloed hê. Ons sê baie maklik mag julle genade en vrede hê, né? Ek dink genade, vriende, is 'n onverdiende guns alleen van God hierdie week. 'n vrede, diep vrede wat Paulus van praat, wat alle menslike verstand te bowe gaan. Hoe kry julle daai vrede? Mag daar vir julle genade en vrede oorvloed wees? Deurdat julle God ken, vir Jesus ken en die Heilige Gees ken. Dis al hoe ons daai vrede, genade beleef en besef wanneer ons God drie-enig ken. Amen. Vriende, ja, dan is ek nou hierso in Efesiërs 6, ons het gister 'n bietjie stil gestaan, gister stil gestaan by ouers en by kinders, en soos ek by julle tereg altyd sê, vriende, onthou, die briewe is in spesifieke kontekste geskrywe, né? Die briewe is in spesifieke kontekste geskryf. So Paulus het hierdie brief geskrywe aan die Efesiërs, maar dit is nie net aan die Efesiërs geskrywe nie, dit is as 'n omsendbrief geskryf na die gemeentes in Klein-Asië, die moderne Turkye, né? Daarom begin Paulus die brief in Efesiërs en sê, van Paulus, so van wie kom die brief af? Van Paulus, 'n apostel van Christus Jesus, deur die wil van God. So Paulus skryf die brief aan almal in Efese wat aan God behoort en in Christus Jesus glo. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, soos wat ek ook vanoggend hier seën oor julle uitgespreek het, né? En dan deel Paulus sy hart, vriende. So Paulus skryf vir 'n spesifieke gemeente, en hierdie omsendbrief gaan dan nou later uit na die ander. Ons het vir mekaar gesê dat Efesiërs is 'n hawe stad, vriende, 'n hawe stad met al die goggas daarin verbonde, 'n klomp tipe van godsdienste. Efese self, die mense daar, die kerk daar, het uit heidene uitgekom, hulle het tot bekering gekom, hulle het in hierdie kerkie behoort. Julle kan nou dink, liewe vriende, hulle word nog heeltyd blootgestel aan die afgoderry rondom hulle. So dit is nie so maklik om binne in hierdie nuwe konteks as kinders van die Here in 61 tot 63 en voor dit te lewe daarin. Daarom kom skrywe Paulus vir hierdie brief en kom sê hy vir hulle, hoor hierso, dit is eintlik 'n brief om vir julle te help om prakties te lewe. Maar hy sement dit net weer in Jesus Christus, liewe vriende, waar hy kom sê, onthou, julle is geskep na God se beeld, julle moet heilig lewe. Kom sê hy, en dan al die ander goed wat ek nou die hele tyd vir julle nog kom sê hierso, né? En dan kom hy na die baie praktiese goed, vriende, wanneer hy dan kom sê hoe tussen man en vrou, kyk 'n bietjie daarna, sê hy, en dan praat hy 'n bietjie oor die ouers en die kinders, kom praat hy met hierdie gemeentetjie, met jou en my. En dan kom ons by die volgende gedeelte uit vers 5, en dis hoekom ek vir julle sê konteks is so belangrik, want hy kom praat hierso, liewe vriende, met slawe. Nou, in ons konteks, daar is nie meer slawe nie. Wel, ek jy kan seker sê ons is moderne slawe, né, met ons werk, maar daar is nie meer slawe soos in daai tyd nie. So ek en jy, en dis waar die konteks inkom, ek en jy moet ons nou weet, nou moet ons vir mekaar vra, goed, hy praat oor slawe, maar wat sê dit vir jou en vir my vandag? Want baie maklik kan ons sê, wel, hy praat oor slawe en ons ignoreer dit, maar dit is wat ek altyd vir julle sê, wat is die beginsel agter die goed? Wat wil die Here deur sy Gees, deur Paulus vir ons kom sê? Nee, so slawe, wees gehoorsaam aan julle eienaars hier op aarde, en doen dit met eerbied en ontzag, maar terselfdertyd met 'n opregte hart, asof dit vir Christus is, né? Moenie net werk om deur julle eienaars raak gesien te word en so in mense se guns te kom nie. Werk soos slawe van Christus wat van harte die wil van God doen. Al is julle slawe, doen julle werk met lus, soos vir die Here en nie vir mense nie. Julle weet tog dat die Here elkeen sal beloon as hy iets goeds gedoen het, of hy nou 'n slaaf is of
vry, né? So, hy kom sê vir ons, en ek wil dit interpreteer, liewe vriende, en dit maak ek mos nou anders. Ek wil dit interpreteer as werknemers. So ek en jy as 'n werknemer moet gehoorsaam wees aan ons werkgewer. Nie gehoorsaam met enige ding nie, né? Maar as hy sekere reëls het wat binne in sy organisasie of sy maatskappy geld, wees gehoorsaam aan, moenie net begin in jou eie goedjies doen nie, né? En dan kom sê hy, kom doen dit met eerbied en ontzag, maar met opregte aard asof dit vir Christus is. So wanneer jy en ek as 'n werknemer in die werksplek staan, in die besigheid staan, in die skool staan, in die hospitaal is, liewe vriende, of ons 'n Pick n Pay of 'n Checkers of ons Spar of waar ek en jy ook al is, of ons in die regering is, wanneer ek en jy 'n werknemer is, liewe vriende, dan moet ek en jy dit doen, kom sê Paulus, asof vir Christus, met 'n opregte hart en met eerbied, asof vir Christus, né? Kom sê hy vir ons. Hy kom sê, jy moenie net werk om deur jou werk, en ek vertaal dit mos anders, deur jou werkgewer raak gesien te word, en so mense se guns te wen. Nee, werk soos werknemers van Christus, wat van harte die wil van God doen. En liewe vriende, dit is mos nou deel van ons regering. Hoe kan jy nou dink as ons regeringsmense in ons regeringsvlakke, daar's baie wat dit doen, maar ek kwalifiseer dit 'n bietjie beter, daar's min wat dit doen. As baie wat dit nie doen nie. Maar kan jy nou dink as die 80% wat sê hulle is in ons regeringsopsette en ons staatsopsette is kinders van die Here en hulle doen, liewe vriende, alles van harte soos wat hulle dit vir die Here wil doen en volgens die wil van God. Kan jy dink waar is ons land? En dit is wat Paulus kom sê vir hierdie mense hier in die Efese, kom sê, hoorie, julle slawe, wat ek nou vertaal met werknemers, julle moet alles doen asof vir die Here, né? Julle moet julle werk met lus doen. Jy moenie daar op jou agtersteewe sit en nie wil werk nie en net wil geld verdien en jy wil nie jou werk doen nie. Nee, kom sê Paulus vir hierdie slawe dan werknemers ons tyd, jy moet lus wees vir jou werk. Jy moet jou werk gaan doen. Doen julle werk met lus. Moenie lui wees nie. Moenie op jou agtersteewe sit nie. Doen jou werk, kom sê Paulus vir hulle, né? Soos vir die Here. En nie vir mense nie. So wanneer ek en jy ons werk doen, moet ons dit doen soos vir die Here. Ek dink ons kan nou lekker hier uit kan ons neem vir ons almal, liewe vriende, maar spesifiek vir ons land, vir ons staat, vir ons regering. Onthou, kom ek sê altyd vir julle, moet nooit die baba met die badwater weggooi nie. Daar word ongelooflike werk deur 'n klompie individue gedoen binne die regering, né? Maar as 'n oorgrote meerderheid wat nie hulle werk doen nie, wat nie lus is vir werk nie, wat nie hulle werk doen soos vir die Here nie, maar wat hulle werk doen sodat hulle self kan verryk en hulle sakke kan volmaak en kan steel en bedrog pleeg, né? Kan jy dink as daai mense se harte omgekeer word en hulle raak lus vir werk soos vir die Here? Kan julle dink hoe verander hierdie land? En daarom moet ons begin bid dat die Here deur sy Gees in daai mense se harte sal werk om hulle om te dop, liewe vriende, sodat hulle werk begin doen asof vir die Here. Dat hulle so lus is vir hierdie werk omdat hulle dit juis wil doen om deur God raak gesien, nie deur mense raak gesien het. Dan verander die hele land. Kom ons bid, kom ons vra vir die Here dat hy ons werkers mag en vernaamlik in die staat en die regering se harte omgeswaai sal word, dat hulle regtig kan begin kinders van die Here raak. Want daar is net 'n klomp wat net die kinders is van die Here, en dis nie so opreis nie kind van die Here nie, né? So dat hulle regtig kinders van die Here raak wat alles doen soos vir die Here. En dan kom hy dan kom spreek hy die eienaars van die slawe wat ek vertaal met die werkgewers, né? En eienaars, behandel julle slawe met dieselfde gesindheid. Hou op om hulle te dreig. Dink daaraan dat die Here in die hemel, hulle Here ook julle Here is en hy trek niemand voor nie. So hy kom praat met die werkgewers ook hierso, né? Hy kom sê vir hierso, hoor hierso, werkgewers, hanteer julle werknemers met 'n mooi gesindheid. Betaal hulle wat hulle toekom. Moenie gierig wees as werknemer nie. Moenie jy as 'n CEO en jou senior bestuur al die geld wil probeer pocket, maar die ouens wat binne in jou organisasie is, trek nou strop. Hulle kan nie eintlik 'n lewe maak nie, maar julle leef in weelde en koop die een huis na die ander en die een kar na die ander nie, né? Dit is wat ek om behandel die werknemers met dieselfde gesindheid. Hou op om hulle te dreig. Moenie mense dreig in jou organisasie nie. Loop 'n mooi pad met hulle. Moenie dink omdat jy in 'n magsposisie is, sit dit jou in 'n posisie wat jy sommer vir mense met hulle kan doen net wat jy wil nie. Dit is wat ek uit hierdie gedeelte al kry, né? Dink daaraan dat die Here in die hemel hulle Here is en ook julle Here is. En hy trek niemand voor nie. Daarom het die werknemer en die werkgewer 'n geweldige groot verantwoordelikheid
teenoor mekaar, maar die grootste verantwoordelikheid wat lê, is teenoor God. Is teenoor God. Al is julle slawe, al is julle, kom ons sê, al is julle werknemers, al is julle werkgewers, doen julle werk met lus soos vir die Here en nie vir mense nie. Vriende, my 5 sent vandag. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar, sy teenwoordigheid ervaar. Amen.